Goeiemôre Floris en ouers. Ek hoop dit gaan met u goed en dat u almal steeds geseënd en gesond is. Dis vanoggend my voorreg om vir julle elkeen voorspoedig in 2021 toe te wens. Mag ons liewe Vader wat in u lewe en ook hier by Hoërskool Florida aan beheer is, ons styf vashou en mooi oppas in hierdie jaar, veral in hierdie bitter onsekere tye. Baie welkom aan een en elkeen van u, ons graad 9's en 12's wat die stelsel ken, al ons ouers, en dan in besonder baie welkom aan ons nuwe graad 8's en hulle ouers. Mag die volgende 5 jaar vir julle almal wonderlik en geseend wees. Om 'n Florie te wees is ongelooflik. Seun en dogter, dis hier waar jy leer om hoog te vlieg, want ons is arende. Dis hier waar jy leer om voor te loop. Dis hier waar jy leer dat jy die beste jy moet wees wat jy kan. Dis ook hier waar ons jou leer dat jy jou ma se mooiste, beste, slimste en oulikste is. So ons kan nie wag dat ons hierdie jaar kan begin nie. Ek weet jy is teleurgesteld. Ek weet ons almal het diep gesug toe die minister die aankondiging gemaak het. Maar die Florie Magic gaan nêrens. Ons wag vir jou. Om nie ingelig te wees nie is moeilik. Daarom het ons besluit om hierdie inligting aan julle deur te gee vir die begin van 2021. Na die ministeriële aankondiging het ons die volgende besluit. Julle is bewus daarvan dat die bestuur, algemene werkers, dan ook die finansiële dames en administratiewe dames eerskomende maandag, die 25ste Januarie, sal begin. Daarna, die 1ste Februarie, begin die personeel en dan die 15de Februarie, die leerders. Seuns en dogters, ons sal na maandag, as die bestuur by mekaar gekom het en ons die beplanning wat reeds gedoen is, gewysig het, sal ons weer aan julle alle inligting deurgee. Graad 8. Die beplande oriëntasie dae wat vir die 25ste en 26ste Januarie eerskomende maandag en dinsdag sou plaasvind, kan nie meer plaasvind nie, maar dis geskuif na alternatiewe dae toe. Klasgroepe is steeds of reeds besig om geplaas te word op Teams vir die aanlyn leer. Alle leerders ontvang 'n Florie adres, e-pos adres. Graad 8 moenie bekommer nie. Jy sal baie vinnig deur jou graad hoof ingelig word oor hierdie stelsel en jy sal gemaklik daarmee wees. Neem ook kennis asseblief dat die klerewinkel van gister af oop is, sal elke maandag tot donderdag beskikbaar wees van 9:00 tot 12:00. Ons vra net dat julle asseblief die COVID-19 regulasies sal nakom. Paar ander sake. Ons beplan dat die graad 11 en 12 elke dag sal skool toe kom, maar dat die graad 8 tot 10 in groepe elke alternatiewe dag sal skool toe kom. Met ander woorde, die rooster sal volg dag 1, dag 1, dag 2, dag 2 en soos dit daarop volg. Dan graad 12, neem asseblief kennis dat julle het reeds verlede jaar al julle voorgeskrewe Afrikaanse en Engelse boeke ontvang. Verseker asseblief dat jy hierdie boeke lees en dat jy die werk wat vir jou gegee is sal afhandel. Kom ons gesels oor sport. Ons wag steeds vir die ministeriële aankondiging oor sportdeelname. Daarna sal daar weer bestuursvergadering, natuurlik beplanning gedoen word, wat dan aan u deurgegee sal word. Seun en dogter, jou handboek, jou dagboek, jou skoolrooster en skrifte is reeds gepak om afgehaal te word. Waarskynlik sal hierdie dae of hierdie afhaal van handboeke onder streng gecontroleerde omstandighede plaasvind van die 2de tot die 5de Februarie. Jy sal deur jou graadhoof gekontak word met die presiese reëlings en datums.
Floris, ek wil vir julle verseker dat die beheerliggaam en die bestuur baie moeite doen om ons skool volgens COVID-19 regulasies te bestuur. Ons skool was ook die afgelope paar weke in nasienssentrum en is lekker om vanoggend ook te kan terugvoer gee en te sê dat die departement en elke nasiener verskriklik opgewonde was oor ons mooi nentjiese en skoor fasiliteite. Dan seuns en dogters, wil ek ook vanoggend graag dankie sê. Baie baie dankie vir alle rolspelers wat van 2020 'n reuse sukses gemaak het. Baie dankie aan elke leerder wat hard gewerk het, aanlyn, onderwyser wat ure en nagte gesit het en lesse voorberei het. Baie dankie aan elke ouer wat sy of haar finansiële verpligting nagekom het, sodat ons skool weer ons verpligting kon nakom. Baie dankie dus vir 'n baie suksesvolle 2020. Vergun my dan ook die geleentheid om baie dankie te sê by voorbaat vir die harde werk wat hierdie jaar gaan moet plaasvind. Baie dankie vir een en elkeen van u se loyaliteit, harde werk en toewyding. Dit gaan nie maklik wees nie, maar ons gaan die waar deur die drif trek en ons gaan die wiele aan die rol hou. So, seun en dogter, ouer, personeel, baie dankie dat ons almal as 'n span hierdie jaar weer lekker gaan saamwerk. Dankie ook aan elke ouer wat sal sorg dat sy of haar finansiële verpligting nagekom word. Ter afsluiting, as jy twyfel oor enige iets, as jy wonder oor datums of aktiwiteite, is jy welkom om die skool enige tyd te skakel. As jy dalk nie die as die oproep dalk nie beantwoord word nie, stuur asseblief vir ons 'n e-pos na hoof@floris.co.za. Hoërskool Florida is 'n dinamiese skool met 'n dinamiese onderwyskorps, wonderlike personeel en wonderlike ouers. So ons moet mekaar mooi oppas. Daarom vra ek, draai jou masker, was jou hande, bly veilig en bly gesond. Baie dankie, 'n baie mooi en 'n geseënde dag en 'n geseënde jaar. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.